wat is jouw punt van verwijzing? Als ik een GPS gebruik of die type maps of wat ook al hulle op die phone vir ons deesdae gee, dan bereken die toepassing waarin ik gaan op grond van waar ik nou tans is. So op een manier als jij niet weet waar je is nie, kan je die koersaanpassing maken om te gaan waar je moet gaan nie. Voor mijzelf als gelovige is die Bijbel so'n punt van verwijzing voor mijn leven, voor mijn geestelijke leven, als ook hoe een liefdevolle samenleving moet lyk. Daar is baie debat of die Bijbel waar is, daar is baie debat of mensen die Bijbel recht gebruik, daar is mensen wat die Bijbel totaal misbruik ook natuurlijk, daar is verschil van mening oor diezelfde teksten. Maar in die hele context moet ons vooral die geest, met een klein letter geest, die gesindheid neem van waarin die Bijbel voor ons gegee en saamgestel is. En dis namelijk om die liefde van God voor ons deur te gee en ook ons aan te moedig om liefde te wys. Daarmee saam beteken het ook, ons moet let op die geest met die groot letter gee, die Heilige Geest, wat ons sensitief maak of die liefde vir God en die liefde vir ons naaste, liefde rondom onszelf, of dit deurkom in die bepaalde tekste en hoe dit aangewend word vooral. Daarom glo ek wat Paulus vir Timotheus deurgee in 2 Timotheus 3 vers 16. Hy sê dat die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. So as jy geblokkeer voel, as jy voel jy het inspirasie nodig, as jy wil groei, lees net jou Bybel en glo die Gees met die hoofletter G sal jou leiding gee, sal jou troos, sal die beloftes van God vir jou uitlig, sal vir jou die wysheid gee wat jy ook al nodig het. En laat vooral toe dat die Bijbel weer jou verwijzingspunt word, zodat jy kan vasthou aan die feit dat alles bij die drie enige God begin, want van daaraf kan ons, of vanuit God uit, kan ons alles leef geïnspireerd.